Jy sê jy het nie tyd vir 'n side hustle nie, maar tog het jy tyd om op sosiale media te scroll. Nou ek was moeg vir die gejaag van die lewe se op en af hier en daar. En ek het net besluit iets in my lewe moet verander, want regtig so kan dit nie aangaan nie. Elke dag 'n gejaag hier daar, spartel vir 'n beter uitkoms. Toe het ek iets anders ontdek, 'n stelsel wat vir my toegelaat het om van die huis af te werk met my foon en internet. Ek het later van tyd vir my laptop aangeskaf. Nou, ek sal nie sê ek travel baie nie, maar ek is nie altyd in dieselfde dorp nie. So ek hoef geensins verlof in te sit of enige iets soos dit nie. Ek het eenmalig betaal en nou maak ek 'n 100% profijt uit hierdie besigheid uit. En ek werk net ongeveer 2 ure 'n dag. En ek het geen maandelikse uitgawes, 'n besigheid sonder maandelikse uitgawes. Dis 'n blueprint, 'n plan wat werk sonder enige druk of drama. Dan doen jy dit in jou eie tyd. Ek bedoel, waar anders gaan jy 'n besigheid kry wat jou toelaat om 2 ure 'n dag te spandeer op sosiale media? So as jy moeg is om jou lewe te jaag en te jaag vir werk en nie alles gedoen te kry nie, comment vir my ja hieronder en ek wys jou hoe jou omstandighede ook kan verander en jy 'n inkomste genereer in die gemak van jou eie huis.